Ek hoef het vir Christus, Marius Brand. Ek wil vandag een onderwerp aanraak wat uiters belangrijk is. Ons praat allemaal van Jesus Christus. Maar wat Jesus Christus? Die Satan het hom kom inwikkel met een parallele weergawe van die ware Jesus Christus. Die moslims het 'n Jesus. Die ou apostels het 'n Jesus. Die Jehovah Witnesses het hulle Jesus. Die Rooms-Katolieke het hulle vals weergawe van Jesus. En dan bring hulle sommer nog vir Maria ook daarin. Godsdienst het sy Jesus. Die politisch correctes, die liberales, die communisten, en die Jesus van aborties. Dan is daar nationalisme en apartheidse Jesus, wat het probeer rechtvaardig het. Die Jesus van oorlog en moord en geweld, die vrijmeselaarse Jesus en die Vatikaan. Dan is daar die Rooms-Katolieke charismatische bewegingse Jesus met sy towerij en die Jesuit priesters vanuit die Vatikaan met die Illuminati en nou mengel om het voorvare gees aanbidding en al hierdie goed. Met watter Jesus associeer jy? Want as jy met hierdie mense associeer, dan gaan hierdie antichrist Jesus, die vals Jesus, by jou kom woning maak. Jy kan nie in die vijandse kamp wees en sê, jy dien die ware God, die almagtige skepper van die hemel en die aarde nie. Mense, die antichrist, met al sy vertakkinge, onder die Vatikaan, die vrijmeselaars, die Jesuits, het die hele wereld lang al oorgeneem. En dis nie ek wat so sê nie, dit staan in die woord, in die laaste dag sal hierdie goed gebeur. Jesus het vir ons gesê, Daniel het vir ons gesê, Johannes het vir ons geskryf in Openbaring. Hierdie goed is reeds in plek. Aan jou vriende sal jy geken word. So, watter Jesus associeer jy mee? Kom ek sê vir jou, met watter Jesus ek associeer? My Jesus is God. Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord was by God en die woord is God en deur hom, vers 3, het alle dinge ontstaan, vers 14 het is in ons kom wandel. Die Jesus Christus wat ek aanbid, is die almagtige God wat in die mens lichaam kom woon het, Immanuel, God by die mens, en die lichaam kom offer het. Hy is God. Die Jesus wat ek aanbid, is die almagtige Vader. Hy is die God van Abraham, Isaac en Jacob, want daar is net een God. Daar is nie verskillende gode nie. Jesaja 9 vers 5, 'n kind is gebore, ewige Vader, sterke God, prins van vrede. Ek kan bid vir God. Die woorde Jesus Christus is die sleutel om met God die Vader te praat. Want daardeur herken jy wat God vir my en vir jou aan die kruis gedoen het. So, ons moet wakker word, mense. Dra ons die vrugte van die ware Jesus Christus. Want die dag toe ek tot bekering kom, toe kan ek nie anders nie. Want sy gees dring my. Eerstens dring hy my tot heiligmaking. Tweedens dring hy my om disciples te maak. Derdens dring hy my om vir alle mense lief te wees. Ek meen as 'n oud koevoet het ek baie bitterheid en woede en haat gehad. En dit kom uithaal. So daar moet vrugte wees. Johannes 16 vers 8 tot 14 sê die gees, want eers sê, toe hy hier in menslichaam rondloop, toe sê hy,
die Vader gaan sy gees vir julle stuur, net voor hy opvaart, sê ek gaan my gees vir julle stuur. So gaan lees gerus Johannes 14, daar sal jy dit mooi verstaan, waar hy vir sy disciples pertinent sê, dis nie ek wat met julle praat, hierdie vlees lichaam nie, dis die Vader wat in my is, wat deur julle lichaam praat, met julle. So as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. So, Jesus' gees, wat in ons woon, Johannes 16 vers 8 tot 14, sal ons oortuig van sonde, met ander woorde, dat jy jou sondes moet bely, jou heiligmaking moet doen, hy sal jou oortuig van geregtigheid, om in lijn met die woord te wandel, om te doen wat die woord sê, en om Godse opdracht uit te voer, om disciples te maak, Matteus 28 vers 19, so, as ek dan nou nie dit doen nie, mense, wat er Jesus is in my? Sy gees is veronderstel om deur jou te leef, om jou te dring, om jou lewe oor te neem. Nou, as ek dan nie doen wat hy van my verwag nie, hoe kan sy gees in my wees? Dan is het mos 'n ander gees. Of ek is so gebind in my denke as gevolg van die vals Jesus, godsdienst, sê Jesus, dat die geest nie met my kan praat nie. En ek passief sit, en maar net, halleluja, hosanna, en kerk toe gaan. Dit is die antichrist, mense. Jesus is my verlosser, hy is my koning en my skepper. Jesaja 53 vers 3 tot 5. En, dis vir hom wat ek met my mond verklaar, Romeine 10. Vers 9, ou Daniel sê, nou dit is baie jare terug, lang voor Jesus' tyd, het hy hierdie visioen gehad oor wat nou gaan gebeur, aan die einde van daar, die verre toekoms. En hy sê, hy was geskok. Hy was versla oor die toestand van hierdie wêreld, die boosheid van die mense, die gelowiges, hoe verskriklik die gelowiges mislei sal word aan hierdie einde van dag. Want jy sien, ons volg instansies, 28 verskillende denominasies wat sê hulle dien vir Jesus. Ons harte wagter mense aan, met name wat op televisie is en bekend is, maar ons soek nie vir Jesus nie. En die antichrist het dit gebruik, die vals Jesus, en het in Jesus een plek omstaan. Sy naam is Jesus Christus. Dit is die vals Jesus Christus, die antichrist. Hy doen hom voor as Jesus, hy maak asof hy Jesus is. 2 Korinthe 11 vers 4 sê vir ons, daar is ander Jesus'e. Hulle verkondig een ander Jesus. So dit is al in Paulus' tyd gewees. Dis nie iets niets nie, Satan het nie nuwe tricks nie. Hy verpakkel maar net in ander pakkies en ander kleure en dan gloos maar die selle leuns. 2 Korinthe 11, 13 sê, daar sal valse apostels wees, bedrieglike arbeiders, wat hulle voordoen as die engel van die lig. En mense, hierdie mense is reg oor ons, hulle is in ons midde, hulle het lank al die Christendom oorgeneem. Of julle dit wil weet of nie, ons is in die laaste dae, en min gaan het vind. Matteus 7, 21 tot 23 sê Jesus, Jesus self, 2000 jaar terug, julle het vir my gesê, Here, Here, gaan weg van my af, werkers van die ongeregtigheid. En hierdie ouens gaan vir hom sê, Here, maar ons het in die naam wonderwerke gedoen, ons het in die naam geprofiteer. So hierdie manne is in die kerk. Hulle sê daar buiten nie, hulle is in die kerk. Dan sê Jesus self vir ons, Matteus 24 sê hy, as dit moontlik is, gaan hierdie ouens die uitverkorenes, mense wat deur God gekies is om na sy kinders toe te gaan en hulle uit die gemors uit te kry. As dit moontlik was. Dit is net Godse genade
dat die uitverkorenes nie ook mislei gaan word, nie, want God gaan ons weer ontmoet, deur sy genade, nie wat ons enig iets verdien. En dit is enkel mense wat hiervan gepraat word, mense, dit is nie die breë Christendom daar buiten nie. Mense, ons hartklop achter tekens, achter gurus, achter toornerij aan. 2 Thessalonicense 2 vers 9 tot 11 sê die woord vir ons, hierdie mense sal kragtige tekens doen volgens die werke van Satan. En die Christene gaan achter hulle aan hartklop. En dan gaan God hulle die kracht van die dwaling stuur sodat hulle verder kan verdwaal. Want ons soek nie vir Jesus nie, ons soek mense om ons te lei, en Jesus is ons leier, sy gees lei ons, sy gees leer ons, 1 Johannes 2, 27, sy gees sal vir ons alles leer, ons moet net tyd spandeer met hom, Bybel lees. Mense, die antichrist bestaan van dag 1 af, daarvan Moses se tyd af, dit is nog die selfe Satan, hy infiltreer die kerk, die gelowiges, en mislei hulle. 1 Johannes 2, 18 en 22. Hierdie mense sal konings en priesters wees, of hulle hoof, die antichrist, die mens verteenwoordiger. Dis die vrymeselaars, die CCC systeem, wat vanuit die Vatikaan in Rome bedryf word, met die swart paus, nie die wit paus wat ons ken nie, die swart paus, hy was laas jaar dan in Amerika in die korante gewees, en hierdie man orkestreer al die goed, die is die Jesuit priesters, wat die hoogste vorm van okkultiese priesters is, en hy is ook een koning, hy is die staatshoof van die Vatikaan, wat land op sy eie is. Amal, Openbaring sê, allemaal gaan hierdie organisatie dien, die regerings van die wereld, die financiële instellings, en die kerke, want hy is een priester, en hy is een koning. Openbaring 13, 1 tot 6, en dan vers 8 en 18, dis een moederkerk, dis een van die rijkste organisaties in die wereld, en dit is die een wereld. Waarmee hulle met hulle vertakkinge bezig is om alle gelowiges saam te voeg. 20 jaar terug, mense, kon ek by een ou sit en ek kon, as hy met my praat, dan het ek geweet, hy is van die NG Kerk, of hy is van die Dopper Kerk, of hy is van die AGS. Vandag kan jy dit nie meer doen nie, want alle mense is so vermeng, dat al die leens van al die kerke het saamgevloei. Dis klaar, so groot gemors, dat jy met elke individu alles moet hanteer om sy gedagtes te vernieuwe en om in lijn te kry met die woord. Dit het klaar gebeur, die een wereldorde kerk, alhoewel ons in verskillende denominaties sit, met hierdie openbare saamtrekke, met ons kampe wat ons het, Christenkampe, het ons klaar so vermeng, en is die leuns so in ons koppe ingeprogrammeer, subtiel deur die Satan, dat ons klaar alles glo, wat hulle wil hê ons moet glo, en doen. Dit is die hartseer. Die antichrist was van dag 1 af daar, dit is Satan homself, toe Moses op die berg is, toe bou Aaron hulle een gouden kalf onder, dit is sonaanbidding, dit is baalaanbidding, dit is die vrymeselaars, dit is hier die Rooms-Katholieke stelsel. Salomo, Jesegiel 8 vers 16, die gees wys vir Jesegiel in die tempel is 25 baalpriesters. Dis Salomo se priesters besig om te buig voor die son, vrymeselaars. Ou Elia moes 400 baalpriesters daar in Jezebel se tyd moes hy gaan doodmaak. Dis vrymeselaars. Jesus se tyd, die fariseërs, die skrifgeleerdes, hulle infiltreer die gelowiges, die kerke, neem dit oor, hulle besoedel dit, hulle bring die vals doktrines in, is die manne met autoriteit en met geld, en hulle neem alles oor, dis die vals Jesus, dis die antichrist, en dis precies wat hulle gedoen het
met die keizerse wachten wat Paulus geëvangeliseerd het, dit het aan die einde van die dag die kerk van Rome geword, die Christendom en Martin Luther die weggebreek en al die wortels van die antichrist saamgebring. En hoewel daar ware geloofiges in ons gemeentes is, is die leierelement in die goed ingetrek en hulle besoedel ons mense. In wens associatie staan jy skillig dat jy associeer met die Jezus van Rome. Jy praat soos hulle, hulle praat van Jezus, hulle praat van die Christus, hulle praat van God, hulle quoteer skrifte, maar is een vals weergawe van die onderlinge bijeenkomste van handelinge en is een vals weergawe van handelinge se gemeente en wat die disciples was en hoe hulle gefunksioneer het. So dit lyk soos die engel van die lig, maar het is nie. Mense, hulle hou ons mense passief, want hulle maak die disciples nie. Matteus 28:19, daar is geen dade of aksie nie. Jakobus 1:22, hulle word nie daders van die woord nie. Dit is een goedkoop evangelie. Jy neem net vir Jezus en dan ga jy hemel toe. Ek wonder waar staan dit in die Bijbel. Daar is geen heiligmaking nie. Daar is nie vernieuwing van die verstand nie. Daar is nie sondebelijdenis nie. 1 Johannes 1 vers 9 en Jakobus 5 vers 16 word nie toegepas nie. Hulle hou geloviges gevangene met doktrines. As geen vrymaking nie. Mense sit met allerhande verslawings, met stikkend. Papa liefde, mama liefde. Ons sit met 3 stikkende generaties, maar hierdie ouens help nie hierdie mense om vry te kom, om hulle liefdestanks opgevuld te kry by ons almagtige God nie. Want hy alleen kan het genees. Klaagliede 2 vers 14 sê vir ons, hulle laat jou nie vrykom nie. Want as jy vrykom, gaan jy verwerp. Dit is die teken van die vals profeet. Hulle bid nie in Jesus' naam nie. Mense voor die kruis, kon jy maar net een gebed doen na God toe. Na die kruis toe Jesus opwaar toe voor het, toe sê hy vir hulle, vanaf af gaan julle my naam bid. Jy kan nie voor die troon van God verskyn, tensy jy daar verskyn in die naam van ons Here Jesus Christus nie. Of so dat ek in my gebede bid, Christus Jesus, Koning Jesus, Christus Jesus, dis sy titel, dis nie sy funny. Jy moet voor God verskyn in die naam, dis die sleutel, hy is die deur na die troonkamer, na die allerheiligste. En wanneer jy jou gebed afgee, moet jy het in sy naam afgee, sodat jy kan herken wat God vir ons gedoen het, want ons verdien het nie. Johannes 14:13 en Johannes 15:16. Hierdie mense hou massa saamtrekke in Christen kampe en groet en hulle besoedel ander geloviges met demone van alle denominaties, want denominaties het ontstaan as gevolg van vals doktrines, mense wat weggebreek het, tweespalk en as demone betrokke. So kom ons met mekaar en ons associeer en so kry ons, kom ons onder die invloed van al hierdie spectrum van demoniese magte en leuns. Dan hou ons gemengde altare. Ons hou gebedsaantrekke so om met enige hou. 1 Korinthe 10:22 sê die Here, wat se gemeenskap het ek met demone? Ons mag nie voor God verskyn so met mense wie se hande nie skoon is die mense. Jy mag nie so met hulle nagmaal hou nie, jylle mag jou nie die hande oplê nie. Want jy associeer met hulle sondes, met dit wat hulle verkeerd doen, en hulle demone kry regte op jou. Jy covenant met hulle. God verbied ons om gebedsaamtrekke te hou met heidene. Jy kan nie meer Rooms-Katolieke en al die ander sektes gebedsaamtrekke hou nie. Definitief nie soos wat nou in Pretoria gebeur het, waar die ZCC's by hulle duisende voorvare geesaanbidding bidders toonaars saam met die christene gebid het nie. Jesegiel 44:7 sê, as hy nie besny is in sy hart nie, dis jou gees, en in die vlees, dis die doop, mag jy hom nie voor die troon van God bring nie.
Jy moet eers die evangelie met hom deel, hom disipel, deur heiligmaking vat, sorg dat sy hande skoon is, dan kan jy gebed saamtrekke met hom hou. En dit is die probleem, dis hoekom ons nie herlewing het nie. God se voorskrifte, Joel 2 vers 16, 17, sê die Here, heilig die gemeente, eers die mense, heilig, dan, vasdag, openbare vasdag, waar ons klere in ons harte moet skeer, en dan sal God vir ons herlewing gee, maar ons doen nie dit nie, ons kruis maar net 'n klomp mense by mekaar, nou wil ons vir God manipuleer, en nou was nou hoeveel, omtrent 15, en wat het gebeur, die situasie versleg in die land, so, ek dink ons moet maar luister na die Here. Mense hierdie vals Jesus, hulle wil baas speel, hulle wil titels hê, hulle wil jou beheer en jou manipuleer en vir jou voorskryf, terwyl die woord sê, ons moet ons onderwerp, Efesiërs 5, 16, 17 sê die Here, onderwerp julle mekaar uit vrees vir God, in jou boeta, in jou sissie. Ons wil titels sê, ons moet gerabbi rabbi wees, terwyl Jesus sê, ek is die enigste vader, ek is die enigste leermeester, julle is broers en susters van mekaar, moet nie mekaar op titels aanspreek, man. Jy jaag mense weg van God af. Mense, Jesus het gesê, die pad is nou, en men gaan hom vind. Ek wil hê die woorde moet by jou insink. Die pad is nou, en men gaan hom vind. Matteus 7:14. Jesaja sê dieselfde ding. Matteus 6:13. Net 10% van ons gaan daar wees die dag as Jesus op die wolke kom. Wil jy deel wees daarvan? Min mense gaan geesvervuld wees en heilig wees, die bruiloftskleed aan hê, sonder rimpel of vlek, geestelik volwasse. As die regte Jesus in jou hart is, sal jy heiligmaking doen, want God is heilig. Jy sal disippels maak. Want Openbaring 22:14 sê, as jy die disippels maak, gaan jou naam nie staan in die boek van die lewe nie. Dis ernstige dinge hierdie mense, ons moet luister. Jy gaan in die groot verdrukking gegooi word, en daar gaan jy leer om jou sondes te bely, as jy dit nie nou wil doen nie, vir 7 jaar lang. Jy kan dit nou vinnig doen. Ek het 'n boek geskrywe, Kwoot vir Christus, met al die gebede in wat jy nodig het, en achterin hoe om disciples te maak, is eenvoudig, dis vir kinders. Stuur vir my een e-pos, na mariba@zsd.co.za en laat ons communikeer. Al die inligting om te onderskei tussen die vals Jesus en die ware Jesus, die almagtige God, ons koning, en waarmee die antichrist besig is, want ons is in die laaste dae, Jesus is op pad, is alles in die boek. As jy bruid wil wees, as jy jou lampie vol olie wil hee, jou bruiloftskleed wit wil hee, gereed om ons Here Jesus te ontmoet, kryf jou die boek. Dis precies wat hy vir ons in 2 Kronieke 7 vers 14 tot 16 sê. Die volk moet hulle verootmoedig, terugdraai van hulle bose weer, dan sal hy ons sondes vergewe, ons land genees, en dan vers 15, nou sal hy ons gebede verhoor, en dan vers 16, dan sal hy tussen ons kom woon, dis herlewing. Mense, ons moet hierdie goed doen, die tyd is min, die uurglas is leeg, God wil vir ons herlewing gee, ons lewe in baie interessante tye, maar net hulle wat gaan luister, wat gaan terugdraai na die ware Jesus toe, en gaan tyd beginne spandeer met Jesus Christus van Nazareth, die almagtige God, ons koning en ons verlosser, hulle gaan hierdie interessante tye oorleef. Ek sien nie, mooi bly, en communikeer met my in Jesus' naam.
Amen.